Dis vir my lekker dag vandag om hier aan te bied en ek dink ek bied nie die dag aan om te sê ek hou 'n dag nie, maar ek dink dit is my lekker om al die boere, weet wat ook sojas produksie, ek is ernstig op hiermee, maar wat kyk om produksie en goed bietjie beter te maak, om 'n ton of twee te lig, om almal van hulle hier te kan hê en te sien almal van hulle leer by mekaar en luister aan mekaar en selfs al die insetverskaffers en die uitstallers wat hier is, weet, dit is almal wat rolspelers is in die bedryf en dit is my lekker om almal hier te hê op 'n dag waar almal 'n bietjie kan skouers skuur en met mekaar kan praat en sien hoe kan ons dinge vorentoe vat. Van Pioneer se kant af is dit ongelooflik lekker hier by Danie Bester se sojadag, inligtingsdag. Ons is verbaas oor die ongelooflike hoeveelheid boere wat hier teenwoordig is. As ons kyk na hoe sojaboonproduksie gegroei het in die afgelope 35 jaar, van 100 000 hektaar wat in 2090 geproduseer is tot 1.1 miljoen hektaar die afgelope seisoen, dan sê dit vir jou die belangrikheid en die groot rol wat sojaboonproduksie speel in Suid-Afrika. Dit is ook vir ons belangrik om daai teenwoordigheid in die mark te hê, om vir die boere te wys dat ons is geïnvesteer in Suid-Afrikaanse landbou en ook in sojas as 'n gewas. Case IH, is dit vir ons baie lekker om by Danie Bester se Sojadag te wees hier so in Belfort 2025. Is vir ons baie belangrik om die kundigheid te leer, skouers te skuur met die boere wat hier is, sodat ons saam kan planne maak om lewensvatbaarheid vir landbou in Suid-Afrika vorentoe te vat.